Goeiemôre. Ons gaan vandag aandag gee aan vervaardiging wanneer die begin werk in proses syfers en die eind werk in proses syfers ook verskaf word. Hier sê hulle vir ons dat die finansiële jaar eindig op 30 Junie 2015 en dan gaan ons nou al hierdie inligting in aanmerking neem om 'n produksiekostestaat te voltooi. Die direkte materiaal per sak is R125. 12.000 sakke is gedurende die jaar voltooi. So direkte materiaal is 12.000 maal met 125 en dit gee dan vir my 1,5 miljoen. Die primêre koste is 255. So ek gaan die primêre koste vermenigvuldig met die 12.000 om uit te werk wat is die totale primêre koste. Primêre koste bestaan uit direkte materiaal en direkte arbeid. As ons dus die primêre koste het, kan ons dit gebruik en die direkte materiaal daarvan aftrek om te bepaal wat is die direkte arbeid. Totale produksiekoste bestaan uit primêre koste en uit fabrieksbokoste. Hulle gee nie vir ons die bokoste nie, maar ons kan dit bereken omdat die totale produksiekoste vir die jaar gegee is. So ons kan die totale produksiekoste gebruik, die primêre koste daarvan aftrek en dan gee dit vir ons die fabrieksbokoste. So jou primêre koste bestaan uit direkte materiaal plus direkte arbeid. Totale produksiekoste bestaan uit direkte materiaal, direkte arbeid en fabrieksbokoste. En dan kan ons gaan kyk na die werk en proses aan die begin van die jaar, sê hulle is R120.000. Dit beteken, ons het die vorige jaar nie al die artikels klaar produseer nie, en ons gaan hulle nou voltooi in die huidige jaar, so dit gaan deel van die produksiekoste vir die huidige jaar wees, so ons stel die R120.000 by. Die werk en proses aan die einde van die jaar is R140.000, so die onvoltooide produkte se waarde aan die einde van die jaar is R140.000. Omdat dit nie klaar voltooi is nie, gaan dit afgetrek word om vir ons die totale koste van klaar produkte te gee aan die einde van die finansiële jaar. Die volgende berekening wat ons moet doen is klaar produkte. Hulle sê vir ons die aantal produkte aan die begin van die jaar wat nog nie verkoop was in die vorige jaar nie, was 1500 eenhede. Dan sê hulle vir ons, daar was produkte aan die begin en aan die einde van die finansiële jaar voorhande en koste het van een jaar na die volgende jaar dieselfde gebruik. Aangesien hulle nie vir ons sê hoeveel daar aan die einde van die jaar en aan die begin van die jaar beskikbaar is nie, gaan ons dit moet bereken. En onthou dat die aantal sakke wat ons gedurende die jaar verkoop het, was 15.000. So die aantal onverkoopte sakke aan die einde van die jaar is 1.500, die wat verkoop is gedurende die jaar is 15.000. Die aantal klaarprodukte aan die begin van die jaar is onbekend, hulle het nie vir ons die bedrag gegee nie. Die aantal klaarprodukte gedurende die jaar vervaardig was 12.000 en die aantal klaarprodukte aan die einde van die jaar wat beskikbaar is, is 1500 en ons kan dus die berekening doen deur te sê ons weet nie wat is die begin hoeveelheid nie, plus die 12.000 wat gedurende die jaar vervaardig is, min die 1500 klaarprodukte wat aan die einde van die jaar beskikbaar is, gee dan vir my totaal van 15.000. En dan kan ek die onbekende gaan bereken as 4500. Goed, as ons dan gaan kyk na die koste van klaarprodukte, my beginvoorraad het ons nou net bereken is 4500. Dan moet ons dit vermenigvuldig met die koste per eenheid. Hulle het nie vir my die koste per eenheid gegee nie, maar in die produksiekoste staat het ons bereken na die totale uitgawes vir die jaar 4,660 miljoen is en ons deel dit deur die 12.000 eenhede wat vervaardig is, wat dan vir my R390 gee. Ek gaan dus my beginvoorraad 4500 eenhede
maal met R390 om te kyk wat is die waarde van my beginvoorraad aan die begin van die jaar. Dan my koste van klaar produkte is my finale syfer wat ek in die produksiekoste staat bereken het en my eindvoorraad is 1500 eenhede maal met 390. So as ek my beginvoorraad vat plus die vervaardigingskoste min die eindvoorraad, dan kry ek die koste van klaar produkte verkoop.